Is my mic aan? Halleluja. Ekskuus, ek moet net gou eers al my groceries uitgesort kry. En my pakkies uitpak en so aan. Lekker om julle almal te sien. Ekskuus tog. Vir die wat ek nog nie gesien het nie, voorspoedige nuwe jaar. Ja, julle klink onseker. Gee gou jou buurman 'n lekker drukkie en verwelkom hulle vanmôre. Welcome them this morning. It's good to be with you. And what a joy it is to serve God. Amen. Elise het 'n kragtige getuienis gedeel en ek glo baie van ons het getuienisse van die Here se goedheid. But she was ill for 24 years. Wie van julle het al vir 24 jaar in pyn gesit? Ek het hierdie week 'n gout ding met my voet gehad. Wat 'n storie. 24 jaar se pyn en there's a very powerful scripture from the book of 1 Peter 2, I believe. Kom ons maak dit seker. Ja, 1 Petrus 2 en is vers 24 en it says so, it says this powerful verse, very powerful verse about healing, and it says the following. It says, "He personally carried our sins," hy het persoonlik ons sonde gedra in sy liggaam aan die kruis sodat ons kan dood wees vir sonde, so we would be dead to sin and live for what is right. Maar dan sê Petrus, "By his wounds," deur sy wonde is ons genees. By his wounds. Kom sê dit vir jou buurman. By his wounds you are healed. Deur sy wonde is jy genees. En die Here is 'n geneesheer van sy mense. God is a healer of his people. Jy weet, as jy nou so oud soos ek is, dan gebeur jou kinderjare in swart en wit, jy weet. En dan besef jy as jy terugkyk how good God has been. Hoe goed die Here vir ons werklik is. And that we can only testify of the goodness of God. And life is sometimes daunting. Soms is die lewe uitdagend. Wie van julle, jy weet, ek het hierdie week 'n paar ouens gebel om te hoor, het jy dalk 'n opdrag gehad om 'n ark te bou? Ons wil net seker maak waar ons moet gaan, jy weet. Is there someone busy building a boat in the church? We just want to be sure that we know which ride to hitch. Because Noah also, the floodwaters came and it rained for 40 days and 40 nights. And let me tell you, Messina had on Friday a cloud break at 4 o'clock in the afternoon, and I think it rained 125 mils, 140 mils in 25 minutes. Then you want to know your neighbor is not building a boat. As hulle een bou, dat jy weet wat 'n boot om te vat. But we can really just say that God is good. And we prayed for Zanine, who had a forecast of, I believe, 1,600 millimeters for the week. And they had a lot of rain, but praise God, very little destruction. We're thankful to that. Daar was issues, of course there is. But thankfully, Des in Polokwane, the street above him in Polokwane became a river. But praise God, no one's life was in trouble. And we are so thankful. And then when, after Elise's testimony and Candice's and Cecile's, al wat ons kan sê is dankie, Here, dat U goed is. And so just maybe where you are right now, miskien net waar jy is, can we just open our hands before the Lord and say, "Thank you, God, for your grace upon our family, upon our lives, that you are with us. And Lord, I pray that your goodness will shadow us today. In Jesus' name. Amen." So vriende, ons het laasweek gesels, we're actually speaking about a scripture from the Old Testament, which is to me, wat vir my partykeer vreemd is, I really trust God always for the New Testament verse for the year, confirmed by an Old Testament verse, 'n Nuwe Testament versie wat bevestig word in die Ou Testament of 'n Ou Testament vers bevestig in die Nuwe, but God gave us this word from the book of Ezekiel, Ezekiel hoofstuk 34. Well, if you would read the whole chapter, dan is dit eintlik 'n bietjie van 'n harde boodskap, but and when you read the verse we're speaking about in verse 25, 26, as jy gou opgooi asseblief, Sarel, baie dankie, and it says the following. It says, "I will make," ja, is dit in die Nuwe Lewende Vertaling? Daar's hy, dankie. "I will make a covenant of peace with my people and drive away the dangerous animals from the land." Ek sal die gevaarlike diere en gedrogte van die land verwyder. "And they will be able to camp safely in the wildest places and sleep in the woods without fear." En dan sê vers 26, "I will bless my people." Ek sal my mense seën en hulle huise op my heilige berg. "And in the proper season I will send the showers they need. There will be showers of blessing." Die Here wil jou en my lewe en ons huise laat oorloop met sy seën soos die fisiese reën, nê. Nee. God wants to really bless your family and bless your home. Baie keer wanneer ons dink oor die seën van die Here, dan dink ons dis op mense en op kerke en op selle. But God's blessing is often about families. God wants to bless your home. And he wants to make you and your house. Hy wil jou en jou huis seën en tot seën maak van baie. Dis amazing. God wants to bless you and bless your home. You see, from Genesis to Revelation, God works through families and households from one generation to the next. Van een generasie tot die ander. En die Here wil in jou familie, in jou lewe en in jou gesin sy seën bring. That's who he is. You see, when God says, "I will bless my people and their homes," ek wil my mense en hulle huise seën, en sê, "I want to bring peace over your family. I want to bring order and blessing, provision over your family. I want to bring unity." Ek wil eenheid bring en ek wil beskerming bring. Dink mooi. Wie van julle leef in 'n familie waar daar nie eenheid is nie? Kom aan, wie van het al in so 'n situasie gelewe? Waar daar onenigheid is of heeltyd konflik is? Wie van julle het al gelewe waar daar lack is? Waar jy worry oor wat eet ons nou-nou of môre? Weet, ons is baie betrokke in projekte in die skole where there really are children who do not have anything to eat. I remember last year, en Vrydag is Jan hierso. Okay, prys hier, dan kan ek dit sê. Vrydag kom Jan hier aan by die kerk na hy 'n meeting gehad by die skool, en toe ek met hom praat, toe bars hy in trane uit. Sê ek nou, Jan, sê ek het nou met die kinders van ons toebroodjie projek gesit wat ons skoolbroodjies voormaak wat nie kos het nie. En sê ek het met 'n meisietjie gesit wat in graad 8 ingekom het. En toe ek vra, sê jy gaan hierdie jaar 'n broodjie elke pouse van ons af kry. Toe bars die kind in verskriklike trane. Sy het so gehuil. Sy was so dankbaar. Sy, weet jy, ons het nie kos by die huis om te eet nie. Jy weet, ons besef nie die seën in ons lewe. Kind is so bly, sê ek hoef nie kafee toe te gaan en te gaan vra vir 'n broodjie nie. Die man was so bewoog, sê Jan, ek verstaan. Ek onthou laas jaar was daar 'n jong seun, there was a young boy we spoke with, and when we were giving out the sandwiches, he would only eat half and put half away, and we asked, "Listen, after doing that for the whole 3 weeks or so, what is the issue? Hoekom eet jy nie die broodjie klaar nie?" Sê, ek bære vir my ouma, want ons het nie kos by die huis nie. En ons het die ouma gaan besoek. En dis die maarste mens wat ek in my hele lewe gesien het. Dis daai ouma wat so dankbaar was vir daai halwe broodjie wat huis toe kom. En ons dink so baie, we so quickly think it's that kind of people and that kind of people. I tell you, it's all people. And so when God speaks about blessing, he wants to make you a blessing so that no one in this community can go hungry or suffer. He wants to make you a blessing to bless. So, die Here sê hy herstel en hy wil jou in 'n veilige hawe bring. Jou huis. He wants to make you and your home a safe place for many. You see, guys, so often we forget that God's foundations, God se fondasies, begin by jou. As jy die Here dien, when you start to serve God, His blessing on your life can change your family's life. If one person, as net een persoon in 'n huis die Here dien, the whole house will be changed. The whole house, as een persoon sê, "Hier is ek, Here. Here I am, God," in your workplace. Doesn't matter the environment, one person in a school. Een persoon in 'n besigheid, een persoon in 'n gesin, one person with God is the majority. And I believe that we as a church will see that happening. There's a powerful scripture in the book of Samuel, and I'm reading from, let me quickly get that, Sarah, vergewe my. Ek het dit nou op twee plekke hierso, hoor. Gee my net 'n oomblikie. Dis nog 'n ding van oud word. Skielik kan jy nie meer sien nie. Maar ek het besluit om my brille af te hou en sien ek minder. You keep me dancing in every 2 Samuel 6 vers 11. En hier het 'n situasie gebeur, die ark van die Here, the ark of God was taken away. And it was caught by or captive by the Philistines and captured by the Philistines. En hulle het die ark weggehaal en die ark is toe nou herstel. En toe het 'n klomp mense die ark oopgemaak en dit dood gegaan en toe het hulle die ark by Obed-Edom se huis geberge. En die Here het Obed-Edom geseën, sê die woord. The ark of the Lord remained there in Obed-Edom's house for 3 months. Die Here se ark. Dawid het in die stad gewoon. Dawid het in Bethlehem uit Bethlehem uit regeer. En uiteindelik Jerusalem toe. En hy het sy paleis of sy huis begin vestig. Maar toe het hulle die ark verkeerd gaan haal en daar was 'n gebeurtenis wat nie reg was toe die daar nie. Is nog voor die dood van Isaiah of Uzzah. En toe het hulle die ark geparkeer in Obed-Edom se huis. And something happened to Obed Edom when the ark was there. The Bible says this: "And the Lord blessed Obed Edom and his entire household." Die Here het hom in 3 maande, dit beteken fisies in 90 dae, so geseën dat, hoor mooi wat gebeur in vers 12. Then King David was told, hy was dat die storie van sy seun het tot by die koning se huis gekom. Tot op hierdie stadium het niemand geweet wie is Obed-Edom nie. No one knew who this man was. No one knew about his family until these 3 months in his life. And the Bible said the Lord blessed him and his household, dat die storie van die seun. Nou, wie van julle het al gehoor hoe skinder mense dat jy so gebless is? Huh? Wie van julle het al kinderstories van jouself gehoor? As jy nie het nie, het jy nog nie gelewe nie. If you haven't heard a story about you, you've not been alive. Ja. Het jy nou al weer gehoor wat het hy gemaak? En nou ek moet nou op 'n stadium, dan swem ons in die swembad, dan kom die drone so oor. Ek vra toe die ou wat so naby gebly het, "Luister, wat vlieg jy so oor die drone?" Sê ek, "Kyk wat maak jy in die middag in jou tuin." Sê, "O, sien jy ons swem lekker?" "Ja." Moet dit weer doen, hoor. Ek het nou net 'n pellet gun, maar ek kan nog skiet. Sal hy drone moet klits, nee, terg. Sê net, ja, okay. Ja, kyk wat maak pastore in die middag. Wel, as dit so warm is, dan swem ons. Die Here het hom so geseën dat die storie by Dawid kom. By die koning se huis kom. Die Here wil jou so seën dat hulle in die land oor jou begin praat. Die Here wil jou in jou huis, God wants to bless you in your house into such a measure that the people will speak about you. That people will notice. There's something about him. The blessing of God is upon him. Die seën van die Here is op haar. Kyk dat alles wat hulle doen, dinge verander. Look at the blessing upon their homes. And God blessed Obed Edom and his whole household. And he came to the king, and the king was told, "The Lord has blessed Obed Edom's household and everything he has because of the ark of God." En weet wat gebeur? Net daar sê Dawid, "Gaan haal die ark. Nou, ons moet hom nou." Hy kan daar staan vir maande, geen probleem. Maar toe hy sien, hoi, alles word ge-upgrade. Everything changes. I believe in the next 90 days, a lot of your life will change. And I want to say to you, we need to open our hearts by faith to believe God for that. Amen. I believe that the next season in our lives will be evident for those who receive it by faith. You see, the reason we speak about it is God wants to stir up your faith. Die Here wil jou geloof oprig. Wie van julle weet dat die Here verander dinge in 'n oomblik? My voorganger het altyd vertel van die boemelaar in die park in Pretoria. En hulle is besig om kospakkies uit te gee en die ou sê, een ou kom met die ou by die kospakkie en sê vir hom, "Sies man, jy weet jy kan arm wees, maar darm nie vuil nie. You can be poor, but you don't have to look so dirty." And the guy looks at him and says, "Sir, the Lord only does this and then I'm you and you me. So please don't give me trouble." Moenie my moeilikheid gee nie. Die Here maak net so. As ek jy en jy ek. Here maak net so. You see, God cares deeply about your home. He cares deeply about your family. He cares deeply about your well-being. En hy wil jou tot seën maak van jou wêreld. And he wants to bless you in your household overflow. But there is a condition. If you noticed in the book of Ezekiel 34, you have to be around the hill of God. The location of your heart has to be around God and his kingdom. And we're reminded of this in the book of Matthew chapter 6 verse 33. Hoofstuk 6 vers 33, Matteus 6 sê, "Soek eers die koninkryk van God." Seek ye first. And this is sometimes the big issue in our lives. Our lives are not anchored around the hill of God. Sorry. Ekskuus tog, of sy koninkryk. Our lives are anchored around so much stuff. Seek ye first. Soek allereers, sê die Afrikaans, na die koninkryk van God en sy geregtigheid. En wat sal hier bygevoeg word? Al hierdie dinge. Nou, dit is so maklik in ons lewe revolve om soveel dinge. Wie van julle het al gesien, ons weet, toe ons kinders was, het hulle gesê eendag gaan die masjiene so slim wees, hulle gaan die werk van mense doen, maar hulle het nie gesê wat 'n soort mense nie. There is a difference. Oftentimes we think and we have a mindset or a thinking about our lives, and it doesn't center around the center. It's not centered around where the blessing lies. You see, in this verse in Ezekiel 34, the location of where the people are were important. It is where you anchor your heart that's important. You see, those who received the blessing were those around God's hill, those anchored in his kingdom. Those anchored in, die wat geanker is in of gevestig is om. Ons kan so maklik besig raak met dinge dat ons sig verloor van die Here. Ons kan so maklik besig raak met die issues om ons lewe. Is die aircons vanmôre aan? Sarel, jy moet hom nog 3 grade lower, broer, 3 grade lower. Kom, kom. Blaas, blaas. You see, we think God's blessing is on church life and spiritual activities and so on. But God's blessing is also on marriages, on families and children, on the family dynamics in your home. God's blessing is also on your daily life. You see, it says in the book of Psalms 127 verse 1, Psalm 127 vers 1 sê, "As die Here die huis nie bou nie." A song for pilgrims ascending to Jerusalem is a psalm of Solomon. Unless the Lord builds a house, the work of the builders is wasted. Unless we do it with God. Wie van julle het al gedink jou familie kan so 'n blessing wees, maar partykeer is familie ook 'n challenge? Hallo? Sometimes lunches is fun. Some lunches you just want to run. Yeah. Sometimes you think, "Oh God." Sometimes you think, "Oh my God." Yeah. Laat my dink aan die skoolseentjie, die seentjie wat van die skool af kom, sy eerste jaar is grootskool toe, graad 1. En hy kom terug en sê, "Pa, ma, vandag het die juffrou 'n vraag gegee wat ek kon antwoord. Ek was die enigste een wat die antwoord het." Hy sê, "Ja, my kind. Wat was die vraag?" "Wie het so stinkwind gelos?" Who was it that farted? And I knew the answer. Sometimes we know the answer to the wrong question, friends. We need to revolve our lives around what is important. And so quickly things can take the wrong position. Dinge neem die verkeerde plekke in ons harte. Jy weet, ek kom party Christiane kom nou die dag by die huis en hier sit klein Jopie op die bank langs my en sy gryp, sy sê, "Jopie," en sy druk hom en sy soen hom en sy hou die hondjie so vas en ek sit daar. Ek sê vir Jopie, "Hey, watch it. Ken jou plek." Ek sê vir haar, "Van nou af slaap hy by die voete. Hy slaap nie meer by die bed nie, hoor." So hy en die kat compete nou. En ek het derde plek gekry. Nou dink ek, sê vir Christiane, toe ek en jy getroud, jy het vir my gesê, "When we got married, you told me no dog sleeps in our house." Ek sê, "Okay. Dis reg so, liefie." Toe kom Bruno. Vandaar wonder of ek plek het in die huis. Die hond gaan op stappies. As ons winkel toe gaan gister, ek staan by die till om te betaal. Sy sê, "Wag, wag, wag, ek het iets vergeet." Ek dink, biltong, prys die Here. Sy kom terug met dog treats. Dog treats. Vandaag was ek net doodstil, sê niks. Ja. Guys, our home, we create environments. Do you know? Het julle al 'n atmosfeer geloop wat so styf is? So, sometimes we create environments. In your home, you create a spiritual environment. You can create jy skep 'n atmosfeer van groei en bemoediging en van liefde. We create, every one of us contribute to the environment in our homes. Every one of us contribute to the atmosphere. And you can create an atmosphere that's negative and full of criticism. Of ons kan 'n atmosfeer skep van bemoediging en van opbouing. We can create an atmosphere that's a training ground for faith. Wie van julle deel met probleme in die huis? Wie het regtig partykeer probleme? So, hey, come on. And then to make the focus God again. Die Here sal help. Kom ons bring dit na hom toe in gebed. Come on, let's bring it to God in prayer. I remember when Samuel was the first year in school and he had a bully in class. And he was very afraid of that bully. We sometimes in the middle of the night, soms in die middel van die nag maak hy, het ons wakker gemaak en gesê, "Julle moet nou vir my bid, want môre gaan daai boelie by die skool wees." En dan was hy bekommerd. En dan sê hy vir hom, "Samuel, die Here gaan jou beskerm. Moenie bang wees nie. Ons bid saam." Ons bid, weet jy, mense wat partykeer ander mense afknou en seermaak, is mense wat in hulle harte 'n seer het en 'n eina het en ons moet leer om vir hulle te bid. Dan bid ons vir sy boetie. Dan sê hy, "Ek kan nie vir hom bid nie, mamma." Maar dan staan, bid ons saam. En weet jy, so 3, 4 maande later, een Maandagmiddag, bel die boelie se ma ons. Sy bel Christiana, maar die vrou huil verskriklik op die foon. En Christiana sê, "Ek kan nie verstaan wat sy sê nie, sy praat te vinnig in Afrikaans." So dan is die foon op speaker en dan sê die vrou, "My kind het vandag sy hart vir Jesus gegee by die skool." Want Samuel het pouse na die paviljoen toe gegaan en daar gaan staan en gesê, as daar iemand is met 'n seer in sy hart of 'n boelie is in die het, Jesus wil jou red. Ek wil vir jou bid. En die boelie was eerste voor. Paar weke later, toe is die boelie en sy familie in die kerk. Toe gee die boelie se familie hulle harte vir Jesus. En daai boelie het 'n maatjie geword. En hy was nie meer 'n boelie nie. Hy was 'n boetie in die Here. En tot vandag toe, as ons daai laitie sien, dan druk hulle mekaar. Is hulle lief vir mekaar. Want die Here verander 'n boelie. In our families, if we can make Jesus the center, He has a way to work the rest out. Hy het 'n manier om dinge uit te werk. And so, but we as parents and as spouses and as children and family, we have a decision, unless the Lord builds the house. As die Here dit nie bou nie, ek en jy moet saam met hom bou. Ek en jy moet in gedagte hou die fondasie wat Jesus wil lê. Ons begin 'n jaar en wie van julle het al skool begin? Ek het nie, maar julle het. Johnny, Fransie, was jy nie by die skool nie? Ja, nou hoekom steek jy nie jou hand op nie? Jong, jy kruip maar agterweg, ek sien jou, hoor. Jy is nie meer so klein dat jy kan duck and dive nie. Dit herinner my aan the little boy that didn't go to school, he stayed with his grandpa. And his grandpa kom uitgehardloop en sê, "Jy moet wegkruip, jy moet wegkruip. Die juffrou is nou hier om die draai. Sy gaan jou sien. Jy het dus hierdie week by die huis gebly. Ek het vir haar gesê jy is siek, gaan klim in die bed." Sy sê, "Nee oupa, jy moet wegkruip. Ek het vir haar gesê jy is dood." Vriende, die guns van die Here is waar ons hom eer. Where we honor God, the favor of the Lord is part of our lives. And when we honor God, we bring back His order and there will be peace, there will be unity, there will be love. But confusion comes when we dishonor the Lord and dishonor one another. There's a reason the Lord says, children, honor your parents. Eer jou vader en jou moeder, dat dit met jou goed mag gaan. Honor your parents. Why? It carries with it a promise of great blessing. Dat dit met jou goed gaan. Wie van julle wil hê moet goed gaan? Wie van julle wil hê moet sleg gaan? Daar is 'n pad daarvoor. Dishonor your parents. Wie van julle het al gevoel, Jesus, alles met my loop verkeerd? It starts with honor. When we honor God and honor our leaders and honor our parents, we can expect that it will go well with us. When we live a life of honoring the leaders in our lives, it doesn't say honor them when they are right. It says honor them. If you live a life of honor, you live a life of peace, you live a life of unity and a life of blessing. If you dishonor, you live a life of confusion, strife, and envy, and hate. Where there's all kinds of discouragement and disorder. But when we honor, we can have a lot to say about people. And about our family and about sometimes we, in my position and in my life, I deal a lot with families. Do you know Jesus made all families one? It says in Ephesians 3, verse 14 to 15, this powerful verse in the New Testament about families. It says, "When I think of this, I fall to my knees and pray to the Father, the creator of everything and in heaven and on earth." I pray, no, sit dit gou in die NIV, ekskuus, hy daai vertaling sê dit 'n bietjie anders, die NIV. Sê, okay, vers 15. "From whom every family in heaven and on earth derives its name." Your family has been ordained in heaven. That's an amazing thing. God ordained you to be born from your father and mother. And they had a decision to make to live godly or not. And some of us had parents that did not. And some of us had parents that did. Die eerste deel van my lewe is in twee fases. Die eerste fase het ons vis gevang op Sondag. En die tweede fase het ons kerk toe gegaan op Sondag. Julle weet wanneer het hulle tot bekering gekom in die proses, nê? Nee, julle kon dit vang. And some of us, when we understand that God intended blessing to you. Die Here wou jou seën deur jou familie. Nie vervloek nie. You will understand his heart for family and for your family. En ek kan niks doen aan die voorgeslagte tot hier nie, but from here on I lead a family. So help me God. I want to be of my family to be a place of protection, a place of blessing, not just for my kids, but for every child in this town and every child in this region and every family. You know that church becomes a place of protection for many families. If you know how many families we deal with, actually, you'll be amazed. And as you and I are family to each other in the kingdom. Ek en u is familie vir mekaar. Kyk gou vir jou buurman. Nou nie jou vrou of jou man nie, julle is familie. Ja. Kyk aan die ou aan die ander kant van die ry. Look at the guy across the aisle. I'm proud to be family with Dean in the kingdom of God. Because I know that his family and the families around him, because God has blessed him, will be blessed because of him. I'm proud to be family with you. Because we are in the kingdom of God family. And I believe even in this season, and there has been a lot of challenges, and people go through challenges, but as you and I will see the blessing of God on our family. We will see, ons sal herstel sien, we'll see restoration. We will see healing of relationships. We will see the past being washed away. En ek weet, weet jy wat vir party, I spoke with someone who said, "Listen, it's impossible for my family to get saved. You don't know them." Jy sê hulle gaan gered word. Ek sê nou vir jou, jy sê verkeerd. So, well, you might know them, but I know God. And he specializes in impossibilities. En ek kan julle nie vertel hoe baie mense. How many hundreds and hundreds of testimonies we have of the impossible being possible because of God. Don't be afraid to believe him. The Lord wants to bless you and he wants to bless your house. Come on. That's a good place to say amen. Come on. God wants to cause you and your family to prosper. That the relationship with you and your wife, en as jy nie getroud is nie, hou maar net vas. Wilhelm, dis vir jou, maar nie nou nie. Okay. Kom volgende week. Ons het nie 'n troue gehad hierdie week nie, ons moet 'n plan maak. Ons het geen anniversaries nie, ons moet 'n plan maak. Kom, kom, Rosel, wat van jou? Ooh, ooh, ooh. Ja. Ons sal hom elk ook uitsort hierdie jaar, moenie worry nie. En Xavier het homself uitgesort, moenie worry nie. As ons weer sien, dan is hy getroud, dan sit hy met sy laities as hy kom kuier. Hè? Kan jy glo? Een van die dae. God wants to prosper you. Ons most eligible bachelor is nog daai De Waals, maar een van die dae, Turkie. Waar is Benjamin? Ja, hier is 'n paar ouetjies en meisies. Ons sien uit hierdie jaar gaan ons baie troues hê. Watch wat ek julle sê. You're happy for it. Is there something you want to tell us, Candice? You've got your faith out, nails out, fingers out, everything's out. Right. So I believe that God wants to truly bless our homes so that we can bless our community. If you want to see a community prosper, it starts with families prospering. If you want to see a community broken, it starts with broken families. God wants to restore and heal and renew. God wil herstel en vernuwe. And he wants to start with you. In the book of Matthew 7, there's this powerful parable that Jesus tells, and we spoke slightly on it last week. Excuse my Bybel het nou hier gaan vries op my. Ek kom net geoopmaak, daar is hy. And it starts with this powerful parable that Jesus tells about a man building his house. And we all know it so well. Hy het nou daar hier gaan staan. Sjoe. So sorry, I'll be there in a minute. There you go. And I believe it's in verse 24. And we've all heard this a gazillion times. Ons het almal dit 'n miljoen keer gehoor, but I want to repeat that. And it says in Matthew 7:24, anyone who listens to my teaching and follows it is wise. Therefore, anyone who hears these words of mine, en luister gou mooi, as jy hier is en met jou Bybel en jy het 'n pen, onderlyn hierdie deel, and puts them into practice. We have created a world that listens to information but does nothing with it. As jy vir 'n Sheldon is, hy is nou nie hier vandag, prys die Here. Maar Sheldon het nou al my 4 gymprogramme gestuur. Dan vra my hoe gaan dit, dan sê ek nee, nie goed nie. Maar ek het nog niks aan my gedoen nie. Hy besit 'n gym en so hy voel hy moet nou my in die gym kry en ek voel ek moet daar wegbly. As ek sien hoe die ouens daar sweet wat daar is, dan dink ek dis nie vir my nie. Sê and puts them into practice. Ek het gou dieselfde vertaling as julle hier oopmaak. Ekskuus, gee my net 'n oomblik hier. Daar vers 24. It's like a wise man who built his house on the rock. Listen, the information doesn't put your house on the rock. It's doing it. Putting it into practice builds your house on the rock. The rain came down, the streams rose, and the wind blew and beat against that house. And it did not fall. Yet it did not fall because it had its foundation on the rock. But everyone who hears these words, listen to what the difference is. They had the same, sorry, they had the same information. Hulle het dieselfde kennis gehad. The difference was not knowledge, the difference was doing. Die verskil was nie wat hulle geweet het nie, hulle het dieselfde informasie gehad. But if it's not applied, as jy dit nie doen nie, you can hear the gospel and you can have it pass your life and you will not see any fruit. Or you can hear the kingdom, the gospel of the kingdom, and your life will change. And great will be the fruit of your life. But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on sand. The same conditions. Het julle gesien ons buurmense het dieselfde reën gehad as ons? The same conditions comes to all. Life is challenging to everyone. Baie mense het uitdagings. But in the end you will see someone like Elise being healed. And she'll be different from those who do not believe. In the end, you'll see, like Candace testified, someone's life will be touched. Or like Cecile, the situation changes. And here's the difference: putting it into practice. All families go through things. Hello? All families go through seasons of challenge and conflict. Wie van julle het al 'n fight gehad? Hulle sê mos maturity in marriage is realizing that your wife is not fragile like a flower, but fragile like a very powerful bomb. If you do things wrong, there will be a bomb. Barry, is dit waar? Nee, Junita is so sag. Ek kan net sê my vrou is nie hier nie. And your husband is not tough. I tell you, he's fragile like a flower. Sê net vir hom, ek dink jy word te vet. Dan sien jy, môre poes hy my. Dan swem hy. Dan sê hy nee, ek het ophou Kaaps eet. Dan sien jy hoe lig geraak is hy. Ja. Waar is Adele? Ek wou haar nou gevra het. Soos die vrou het vir die man gesê het, van hierdie week af is jy op 'n dieet. Ek gaan nie kook nie en jy gaan nie eet nie. The storms does come. Life challenges happen. But listen, the house that was built according to the word of God stand. It stood. Die ander een het geval. When we apply. And many of us know that we need to build our lives around God and His kingdom, but we still don't do it. We hear this so often that we are deaf to it. Ons is al doof vir dit. En dit help nie jy het hierdie informasie en doen niks omtrent nie. Your life will crash. Come on. And so do you want to have a crashless 2026? Wie van julle wil 'n crashless 2026? Ons wil nie weer alles verloor en dan weer regkom nie. We don't want to repeat the cycles of the past. Listen, hear the word of God and put it into practice. Seek ye first. Give priority to the Lord in your family. Give priority to loving and serving your spouse and your children in the Lord. Pray for them every day. Nee, gebed werk nie vir daai bogger nie, jy moet hom klap. Vleeplak is beter, daai een wat sjok. Luister. I want to tell you now, do it God's way. The word says in the book of James that the anger of man, die woede van 'n mens bewerk nie die geregtigheid van God nie. Wou julle al iemand verander het in 'n fight? Hoe ver het jy gekom? Dit werk nie eers op diere nie, hoe gaan dit met mense werk? Jy kan met hom raas en blaas, hy klim nog deur daai gat. We need to learn to seek in the middle of our conflict what is righteous. In our family, make him first. I want to challenge you. Do you want to see your life turn around in 90 days? Seek ye first the kingdom of God. Make it your goal. Maak dit jou doel om die Here te behaag. And I want to tell you, when March comes around, well, ons is nou middle January, middle March, middle April, you will see a different you and you will have a different life. Come on. Come on. So this morning, if you've got a pen with you, as jy nie het nie, kan ek jou myne leen. Skryf dit op jou hand. I want to live close to God. Ek wil naby. I want to bring my family into the kingdom of God. So help me, Father. Amen. And there might be speed bumps, there might be, say the main difference is when you become older is the doctor tells you to take it slower, not the traffic official. En die van julle wat nie snap, is nog nie oud nie. Let me pray with you for that. And if you're here with your family, dis nou 'n goeie tyd om jou vrou of jou man of jou kinders se hande te vat en te sê, "God, help us to build right." And so, Father, this morning as families, and last week we already said and made our declaration from the book of Joshua that me and my house, we will serve God. And so I pray this morning that you will help us to build our lives around you, that we will seek the kingdom of God. And we know that you often move through one praying parent, through one surrendered spouse, through one faithful believer. I will be that believer that will seek you. And that you want our homes to become a place of healing and salvation, of discipleship, of prayer, a place of blessing. And keep our home safe through the storm. In Jesus' name. And so I pray, Lord, that you will help us to center our lives, om ons lewe opnuut te vestig. Here Jesus, om U en U koninkryk. And I ask for that this morning in Jesus' name. Amen. So I want to ask all our matrics who got their results last year to please stand. Oh, this year for last year. Kom staan, waar is julle? Ja, daar is hy. Halleluja. Can we give them a special hand? Ek het julle name gecheck, hulle was daar. Ek het net die koerant gekry vir julle. And I want to say to you, congratulations. And we are so blessed, sterkte, and we know by the end of the month, many of them, Rikus, gaan jy weet, dan gaan jy ook weer terug om te swat. And then we'll pray for the last Sunday of the month for our university students leaving. But we pray God's blessing, sterkte op julle. And we know that the Lord makes before you open supernatural ways of blessing. So sit jou hande op hulle as hulle daar naby jou staan, and we're going to bless them. And so, Father, we thank you for everyone, for Xavier, Andrea, for Leanne, for Zander, for others, Zander as well. We thank you, God, for your goodness and mercy that will open ways before them. And we pray, Lord, that you will bless them in Jesus' name. Amen. Prys die Here, baie baie geluk julle. Kom ons gee julle nogmaals 'n lekker hand. Baie baie geluk. Then this week our intercession and worship and youth will be back to normal. Hierdie week sal dit alles stadig terug gaan normaal toe. Ons gaan nog nie sal leer. vergadering hê nie. We have the inauguration and the first meeting in the church of our national leader who was with us last year, Leonard Stone. Hulle het 'n 12,000 seater gebou wat ons hierdie week gaan in open. Al die leiers van die netwerk waarvan ons deel is will be there in Kempton Park. We will be having a prayer meeting and a worship meeting together and just bless and inaugurate that building, which they will only start to use from, I believe, is from March. I think it's from, wanneer is die netwerkkonferensie? Maart, April. I believe it's there, yeah, it's there. And they will then be entering and starting to use that space from then. But they wanted us all to be part and to just pray a blessing over the venue. And so we'll be doing that on Wednesday and Thursday. Dis waar ek en Christiana dan sal wees. And we also know that God's hand is on our network. We've gone from, I believe, 37 churches in our province to 112 DCN churches. That's amazing. In the last 3 years. And so God is really busy growing. And as a church also, we are planning our next steps to expand a bit. Ons het twee dienste gehad. Ons het dit vir nou eers gestop so that we can all just be together as family. Again, our Messina and Tzaneen and Polokwane groupings are really growing, and we'll be introducing some members to our congregation who have joined Messina very soon. I believe it's the end of this month, is it, Benny? End of this month. With the traveling, we asked all the campuses to please stay home. En ek is so bly, want ons is so baie, ons sal nie almal kan sien, julle sal maar op die trappies moet sit, nee. Ja. Anyway, God bless you. And may you in your home, mag u in die huis gevul wees met die seën van die Here. As the rain has been covering the earth, may your life be covered by the goodness of our God. May your marriage and your children be blessed and prosperous. May your home be a place where the Lord dwells. En mag jy, soos wat Obed-Edom in 90 dae so geseënd geraak het dat hulle in die huis van die koning oor hom skinder, mag hulle van jou skinder by die burgemeester. Mag hulle van jou skinder in die strate. Jy weet, dit is soos die ou wat sê, ek het eintlik my dokter gekry hierdie week en ek het hom daai knop op my bout gewys, maar hy het gemaak of hy my nie ken nie en net sy trolley aangestrooi in Pick n Pay. Mag hulle jou in die gange of die van Pick n Pay bespreek. Geseënde week. Lekker dag. Dankie.